all sewed on wood. Die feie boom nie bot nie, also die wingerd sonder druiwe staan. Die graan verdor, die vruchte boorde wegkwijn, die beeste klein, vir alles hier vergaan. Nog sal ek juig, en blijf jys in my God. Hy is my hoop, hy gee my kracht, hy laat my loop, waar as die rebok gaan. Hy laat my vast en veilig staan. Also dan word die veie boom nie bot nie, also die wingerd sonder druiwe staan. Die graan verdor, die vruchte boorde wegkwijn, die beeste klein, vir alles hier vergaan. Nog sal ek juig, en blijf jys in my God, hy is my hoop. My kracht, hy laat my loop, waar raads die rebok gaan. Hy laat my vast en veilig staan. Hy laat my vast en veilig staan. Lieve gemeente, baie welkom by ons eerste virtuele erediens. Dit is my bede dat die Here u ook vanmôre sal seën met sy teenwoordigheid. Kom ons word nou vir so 'n paar oomblikke stil voor die Here. Ons hoop is in die naam van God, deur Jesus Christus, wat gister en vandag dieselfde is, en tot in ewigheid. Amen. Geliefdes in die Here, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Die Here praat in besonder met ons vanmôre uit sy woord in die boek Hebreërs hoofstuk 10. En daar wil ek lees vanaf die 19de vers tot aan die einde van vers 24. Broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus Christus vrye toegang tot die heiligdom. En dit op 'n weg wat niet is en na die lewe lei. Die weg het vir ons, hy vir ons gebaan, deur die voorhangsel heen, dit is deur sy liggaam. En terwyl ons hom ook as groot hoëpriester oor die huis van God het, laat ons tot God nader met opregte hart en met volle geloofsekerheid. Ons harte is immers gereinig van 'n skuldige gewete en ons liggame is gewas met skoon water. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely. Want God is getrou, hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Tot sover ons skriflesing vanmôre. Hoe lyk die gesig van die Hebreër gemeente? Ons kan dit in 3 kort woordjies saamvat. Moeg, moedeloos en twyfel in hulle harte. En dit is ook die gesig van die Christen van vandag. En heel waarskynlik ook die gemoedsingesteldheid van mense wat lewe in hierdie tyd van inperking.
Hulle het moed verloor, uitsig verloor, lam in die knieën, die oë het troebel geword. Daar is ook heel wat mense wat ook in hierdie tyd wat ons leef sê, maar God gee nie meer om nie. Daarom het hulle van God afskeid geneem. En as hulle van God afskeid neem, is dit nie so dat dit met 'n knal is en baie sigbaar is nie. So stil, stil verdwyn mense van die toneel af. So stil, stil verdwyn hulle uit die Christelike geloofsgemeenskap uit en bly weg van die eredienste af. Maar daar is sommige mense wat nou nie heeltemal afskeid geneem het van God nie, maar om gebruik wanneer hulle om nodig het in tye van nood. The God of the gaps, dat hy die gapings kom vul in my lewe wanneer ek hom nodig het. Want ek gebruik hom soos 'n kiri. As ek nodig het dat iets my moet stut om weer op die been te kom, dan gebruik ek die kiri en as ek daarna op die been is, gooi ek die kiri weg. Die gesig van die Hebreër gemeente is mense wat vra, is mens wees of selfs Christen wees nog die moeite werd. Die Hebreërskrywer skryf aan sulke twyfelende, moedelose en onsekere mense. Dalk ook jou vanmôre. En dan sê die Here vir jou en my vanmôre, waar sal ons nou krag vandaan kry? Waar sal ons hulp vandaan kry? En sê die Here vir ons maar, julle moet die oog vestig op my. By die Here is daar hoop. Hy is die enigste bron van hoop. Nou as ons praat van die woord hoop in die Bybel, het dit 'n heeltemal ander betekenis as hoe ons dit gebruik in die Afrikaans. In Afrikaans sal ons miskien sê, ek hoop so, dan beteken dit dat daardie ding waarop ek my hoop vestig, dalk nie gaan gebeur nie. Maar in die Bybel is dit 'n sekere oortuiging en verwagting. En die Bybel sê vir ons, Jesus Christus is ons hoop, 1 Timoteus 1 vers 1. Hy is die blink môrester, Openbaring 22 vers 14. En in hierdie onsekere tye, moet ons ons hoop vestig op Jesus. Ons fokus moet om op hom wees. Fokus op die Here Jesus Christus. Hy is ons enigste bron van hoop. Maar kom hy ook na ons as gelowiges en sê die Hebreërskrywer vir ons en ook die Here vanmôre in hierdie tyd van onsekerheid en inperking moet ons draers van hoop wees. En is daar eintlik 'n aansporing, 3 keer 'n aansporing dat ons draers van hoop moet wees. Vers 22, laat ons tot God nader. Vers 23, laat ons styf vashou. Vers 24, laat ons na mekaar omsien. Laat ons mekaar aanspoor om draers van hoop te wees. Eerstens, laat ons tot God nader. As mens baie maal ingeblik voel, voel dat daar nie uitkoms is nie, dan verloor jy hoop. Depressie is juist die hopeloosheid, magteloosheid syndroom, dat in hierdie tydperk van die coronavirus en al die bedreigings wat daarmee saamgaan, voel mense magteloos teen die aanslag van hierdie onsigbare vyand. En kom die Here vanmôre ook na my en jou en sê dat as jy vasgeloop voel, ek is die bron van hoop. As jy voel dat jy jou teen 'n toedeur vasloop en daar is nie meer ander opsies oop nie, jy is in 'n blik ingedruk, sê die Here, as jy so hierdie toedeur raak sien, weet dit,
dat daar is een oop deur. Hoef ons nie vast te kyk toe, op een toe deur nie, want Jesus sê vir ons in vers 19 deur die Hebreërskrywer, ons het deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom. Daai deur is oopgemaak deur Jesus se bloed. En eintlik kan ons die woord daarso beter vertaal met die woord vrymoedigheid. Ons het vrymoedigheid om toe te tree tot die heiligdom. En die woord vrymoedigheid het in die middelpunt van sy betekenis die woord moed, peresia, 'n positiewe lewenshouding, nie bedremmeld in jouself verkeer nie. Want 'n Christen is nie 'n pateet of 'n bedremmelde mens nie. Die Christen het hoop. En as jy deur daai oop deur is, bevind jy jou op 'n weg. Die weg met die toekoms. En ek wil vir jy lees van hierdie nuwe pad wat Jesus vir ons kom aandui het. Hy sê vir ons hierso in vers 20. En dit op 'n weg wat niet is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen. Ons bevind ons op 'n nuwe weg. Die weg wat niet is, wat anders is. 'N weg met 'n toekoms. 'N weg wat lei na die lewe, omdat Jesus dit vir ons moontlik gemaak het. Soos wat daar staan. Hy het vir ons self die weg gebaan deur die voorhangsel heen. En daarom kan jy en ek vanmôre vorentoe kyk. Daar is 'n pad, daar is 'n toekoms deur Jesus Christus. Laat ons tot God nader met volle vrymoedigheid. Maar in die tweede plek, laat ons styf vashou. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely. Soos 'n drenkeling moet ons vashou aan daardie hoop, want dit is ons enigste bron van redding. Maar nou moet ons ook weet, dat het help nie om 'n oop pad te hê, en jy gebruik dit nie. Ons moet dit gebruik, laat ons styf vashou aan hierdie hoop. Daar is 'n toekoms. Hierdie toekoms laat my dink aan 'n dogtertjie, wat nou al opgewonde is oor die present wat haar pa vir haar môre gaan gee, en wat haar pa beloof het. Dat sy so opgewonde is, dat sy nie kan slaap vir daai pop, wat sy môre gaan kry nie. Want sy weet, sy kan dit glo, want haar pa is nie praatjiesmaker nie. En wat God beloof het, is nie maar net blote beloftes nie, dit is versekerings. En in die derde plek, laat ons na mekaar omsien in die tyd van onsekerheid. Kom ons sien mekaar raak. Kom ons gee noukeurig aandag aan mekaar, gee liefde vir mekaar. Kom ons vat hande saam om iets positiefs te doen, want hoop spoor ons op tot aksie. Daarom staan daar in vers 24, dat God ons in hierdie tyd aanspoor tot liefde en goeie dade. In hierdie wêreld vol knorpotte en natkomberse en mense wat allerhande foknuus die wêreld instuur en vrees saai, sê die Here, nee, die kinders van die Here is anders. Die kinders van die Here spoor aan tot liefde en goeie dade. Laat ons mekaar aanspoor om draers van hoop te wees. Mekaar aanspoor om tot God te nader. Vas te hou aan die hoop en deur na mekaar om te sien. Amen. Kom ons bid saam. Here, in hierdie tyd van onsekerheid wil ons u ons hoop op u vestig. Want u is ons enigste bron van sekerheid. Ons wil ons vanmôre weer opnuut kom vasklem aan u in u groot genade en liefde. En ons wil die oog hou op Jesus Christus, die leidsman en die voleinder van ons lewe. Dankie Here, dat U daar vir ons is, en dat U ons omstandighede verstaan.
dat U ons vrese en onsekerhede verstaan. En daarom bid ons ook, Here, dat U vir ons sal toevou in U hand en ons sal omklem met U Heilige Gees. Dit bid ons in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Gaan dan in vrede, liewe gemeente, die oog gevestig op Jesus Christus, die leidsman en voleinder van ons lewe, ons enigste hoop. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees met u wees en bly. Amen.